Hallo daar, maats. Ek is professor Pom. Hier in die Likkedik laboratorium, tussen my boeke en my eksperimente, leer ek allerhande slim goed. Ek het twee sokkies wat my hier in die laboratorium help. Hulle name is links en regs, en ek moet maar altyd 'n oogie oor hulle hou. Soos die keer toe ek hulle dorp toe gestuur het om vir my 4 houtjies te gaan koop. Ai. Ah, amper daar, Petunia. As ek hierdie eksperiment reg kry, gaan ons groot dinge daarmee doen. Ek kort nou nog net so 1 of 2 dingetjies, dan sal dit werk. Sjoe, jy's darem slim, professor Pom. Ek weet nie hoe julle alles sommer maar net weet nie. Is omdat ek so baie lees, Petunia. En omdat ek so hard werk om die eksperimente reg te kry. Enige iemand wat hard werk, sal baie slim dinge leer. Môre professor Pom, môre Petunia. Wat maak julle? Môre klein Jan. Professor Pom is nou net mooi amper klaar met 'n baie moeilike eksperiment. Hy werk al dae lank daaraan. Môre klein Jan. Ek is bly jy is hier. Kom hou gou vir my hierdie proefbuis vas, asseblief man. So ja, al wat ek nou nog moet doen, is om hierdie mengsel warm te maak. Ek dink ek moet die kersie aansteek. Nou waar het ek my vuurhoutjies gesit? Hier lê die vuurhoutjie boksie, professor Pom, maar dis leeg. Daar is nie meer vuurhoutjies in nie. Ag nee, ek het skoon vergeet om vuurhoutjies te koop. Dis oor ek so besig was die afgelope tyd dat ek vergeet het. Ai, wat gaan ek nou maak? Klein Jan, kan jy nie gou vir my winkel toe gaan en vuurhoutjies koop nie? Ek sou graag wou, professor, maar ek het my mamma beloof ek sal haar in die huis kom help vanoggend. Ek het eintlik net gou kom hallo sê. Ag, ek stuur sommer vir links en regs. Ek is seker hulle sal darm kan vuurhoutjies koop. Links, regs, waar is julle? Kom gou 'n bietjie hier. Hier is ons, wie roep vir ons? Ja, hier is ons, wie roep vir ons? Julle tweeetjies moet gou dorp toe gaan en vir my 'n nuwe boksie vuurhoutjies gaan koop. As ek nie die vuurhoutjies kry nie, sal ek nie hierdie eksperiment kan klaarmaak nie en dis 'n baie belangrike eksperiment. Jippie, ons gaan dorp toe. Jippie, ons gaan vuurhoutjies koop. Ag, ek is nou al so moeg vir daardie professor Pom en sy simpel silverblom. Hulle dink hulle is so slim, en daardie seentjie Klein Jan dink hy is net die heel beste. Hulle irriteer my sommer. Maar wag, dis mos hoeka, daai twee stuk sokkies wat nou hierdie pad afkom. Laat ek wegkruip voor hulle my sien. Ons het nou nie verdwaal nie, regs. Ja, ons nou nie verdwaal nie. Ons moet gaan vuurhoutjies koop op die dorp vir professor Pom se belangrike eksperiment. Dis 'n baie belangrike werk. Ja, dis 'n baie belangrike werk. As ons nie die vuurhoutjies koop nie, gaan die eksperiment nooit klaarkom nie. Aha, so klink my daardie simpel professor is alweer aan die werk aan 'n nuwe eksperiment. Wel, ek sal seker maak hy maak nie klaar nie. Ek sal sorg dat daardie twee sokkies nooit op die dorp kom om die vuurhoutjies te koop nie. As ek hierdie padwyser omdraai, sal daardie twee dom sokkies dink die dorp is daardie kant toe. En dan sal hulle lekker verdwaal. Oh, wag, hier kom hulle nou. Kyk regs. Daar is 'n bordjie. Ja, daar sien ek ook die bordjie. Die dorp is daardie kant toe. Ek het geweet daardie sokkies is maar dom. Nou sal hulle nooit op daardie dorp kom nie. En die professor se eksperiment sal nooit klaar nie. Ek wonder waar bly daardie twee sokkies, Petunia. Hulle is mos al lank al hier weg. Ag, hulle loop mos maar stadig, professor Pom. Ek hoop nie hulle het verdwaal nie. Ai, dalk moes ek hulle nie alleen dorp toe gestuur het nie. Ek is seker hulle sal nou-nou hier wees. Ek hoop so, Petunia. Ek hoop so, want hierdie eksperiment moet klaar vandag nog. Regs. Weet jy waar ons nou is? Nee, links, weet jy waar ons nou is? Dis mos nie die dorp hierdie nie. Ek dink ons het verdwaal. Ja, ek dink ook ons het verdwaal. Kom ons gaan kyk bietjie daardie kant toe. Dalk is die dorp daar. Ja, dalk is die dorp daar. Middag, professor Pom. Hoe gaan dit met die eksperiment? Werk dit al? Middag, klein Jan. Nee man, links en regs is nog nie terug van die dorp af met die vuurhoutjies nie. Ek raak nou sommer baie bekommerd. Ai, hulle het seker verdwaal. Ek moes maar eerder saam met hulle gegaan het. Haha, daardie twee dom sokkies sal nooit die pad huis toe kry nie. Ek het hulle gesien langs die pad en hulle het lekker verdwaal. Bek, jou nare ding. Wat maak jy hier? Dis seker jou skuld dat hulle verdwaal het. Soos ek jou ken, het jy weer vir hulle 'n skelmstreep getrek. Nog nooit nie, professor Pom. Wag so 'n bietjie. Daar kom hulle. Ek sien hulle. Links en regs is terug. Wat? Dis nie moontlik nie. Middag, professor. Sjoe, ons het amper verdwaal. Ja, sjoe, ons het amper verdwaal. Maar gelukkig het ons die pad teruggekry. Maar julle was nie op die dorp nie. So julle het nie die vuurhoutjies gekoop nie. Haha. Ja, ons kom nie die dorp kry nie, professor. Die dorp was weg. Toe vra ons maar vir die bure of ons 'n boksie vuurhoutjies kan leen. Wat? Dis nie moontlik nie. Dis nie moontlik nie. So dit was jy, jou ou skelm. Trap liewer uit die laboratorium uit, voor ek jou tande uittrek. Dankie julle tweeetjies. Nou kan ek my eksperiment uiteindelik klaarmaak. Kan ons roomys kry as dit klaar is? Ons het baie ver geloop. Ja, ons kele is baie droog. Ons wil roomys hê. Ja, as ek hier klaar is, kan ons almal bietjie roomys eet. Ah, julle twee.